Goeiemôre, Here. Here, so wonderlik en so genadelik is dit vanoggend om ons oë te open, Here, en te weet dat U die Here het vir ons nog 'n dag gegee. Here, al die eer en die lof en natuurlik die alle prys aanprysing en die sing van haleluja tot eer van die Here. Here, wat ons nog 'n kans gee om die woord van die Here, om die evangelie, om die naam van Jesus onder alle nasies uit te dra, Here. Here, om hulle te vertel van U groot liefde, om hulle te vertel van die woord wat vlees geword het, om hulle te vertel van die Gees van die almagtige God. Here, so dankbaar is ons om te weet dat ons leef omdat Jesus sê, ons leef. Ons weet ook dat God is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. En daarom wil ons net vanoggend in hierdie uur, hierdie vroeë môreoggend, wil ons U net kom loof en prys. En ons is baie dankbaar vir hierdie dag wat U bygevoeg het, Here. Here, ons kom vra natuurlik U seën vir hierdie Vrydagmôre en hierdie naweek wat voorlê, Here. Here, mag elke persoon wat luister, die seën en die beskerming en die voorsiening van die almagtige God in die Seun Jesus Christus ervaar onder die leiding van God se Gees. Here, ons kan nie genoeg dankie sê nie. As ons kyk hoe die son oor die horison opkom, die son kom oor die berge, die lig het ook in ons lewens gekom, die lig wat Jesus Christus is. Here, mag ons die krag hê, mag ons die skoene van bereidheid hê om hierdie evangelie, hierdie soete heuningswoord aan elkeen uit te dra. Ek dank U, Here, vir nog 'n genadegawelike dag. En ek bid al hierdie dinge in die lieflike, die kragtige, die alomheersende, die môrester, die Messias naam van Jesus Christus, ons Here. Amen.